Goed, kom ons bid net eers saam. Heilige Gees, ons vir u vanoggend kom nooi en sê kom, open ons verstand, open ons hart, geef vir ons self aan ons oë om te kan sien en te kan verstaan. My begeerte vanoggend is, Heilige Gees, dat u vanoggend sal kom en dat u die gedagtes van die Vader sal kom download in ons gees. Dat het gees en lewe sal wees, wat vanoggend lewens kan verander. Dat vanoggend se woord, Here, is in staat om ons hele toekomst te kan verander. So ons dank u net vir u woord vanoggend. Heilige Gees, ons maak staat op u. Illumination. Om ons te verlig. In Jesus naam. Amen. Ek wil net eers begin vanoggend deur te sê dankie vir my man. Vir die voorreg dat hy my gereleased het vanoggend in die leierskap van die gemeente. Om vanoggend uit my boks uit te klim. Vir die eerste keer wat ek ervaar, klim ek my boks uit, ek wou nog nooit hier gewees het nie. Maar ek ervaar regtig waar, as jou hart vanoggend oopmaak en jou gedagtes gaan, jy Here vir jou iets baie spesiaals doen. Ek wil graag hê dat ons moet begin deur, ek wil graag lees in Johannes 17 vers 21. En wat ek wil doen, ek wil eers een woordbasis vanoggend hê, voordat ek gaan deel wat eindelijk op my hart is, gaan ek eers een woordbasis gee, zodat jy kan weet dat daar een fondatie is waaruit dit gebouw word en waaruit alles vloei. Nou die eerste fondatie wat ek vanoggend wil neerle is ons eenheid met Christus. Want as ons nie dit verstaan nie, alles vloei uit ons eenheid met Christus. En ek wil graag skrifgedeelte lees in Johannes, het julle om daar gegooi, Johannes 17 vers 21, hy sê maar, ek sal maar vers 20 ook bid, maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat almal een mag wees, net soos u Vader in my en ek in hulle, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld glo dat u my gestuur het. Maar hier sê Jesus, hy bid dat soos dat hy en die Vader een is, dat ons ook, en ons wat allemaal weergebore is, wat vanoggend hier is, dat ons so een is met hom. En wat ek wil sê, dat vanoggend glo ek praat met elkeen hierso. Ek gaan aanneem, dan is nie kans na die tyd daar oor gesels, maar ek gaan aanneem dat allemaal hier vanoggend is weergebore. Dat jy is vervul met die Heilige Gees. Jy het 'n begeerte na die Here, jy het 'n soeke na die Here vir sy plan en sy wil en sy doel, want dis hoekom jy vanoggend hierso is. Jy is hier omdat jy die Here soek, omdat jy 'n begeerte het om hom beter te leer ken of om 'n ervaring met hom te hê. En dis wat ek bid vanoggend dat so wat ek 'n ervaring met hom gehad het so 5-6 weke terug, dat jy vanoggend 'n encounter met die Here sal hê. Nie noodwendig vandag nie, maar in die toekoms. Nou, so alles begin met ons eenheid. En as ek en jy nie verstaan, dat ek en jy kan nie meer een wees met Jesus, as wat ons nou is nie. So die Vader en Jesus een is. Een. So is ons een met hom. Ek moest lees in die skrip, wat ek denk wel gegooi het, in 1 Korintiërs 6 vers 17. 1 Korintiërs 6 vers 17 sê, maar die wat die Here aanhang, is een gees met hom. Met ander, ons hang die Here aan, ons is weergebore, gevul met die Heilige Gees. Ons is een gees met hom, ons is een met hom. Dit is baie belangrik om, ek wil sê om die openbaring te hê, dat ek en jy is een met hom. Daar is so baie skrifte wat sê, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my.
Die skrifte wat sê, wat, wanneer ons nogmaal gebruik in Johannes 6, dan sê hy, as jylle my bloed eet, my bloed drink en my vlees eet, dan bly jylle in my en ek in jylle. So, daar is een absolute unity wat gebeur die dag wanneer jy weer gebore word. Wanneer jy vervul word met die Heilige Geest, is het geseel met die Heilige Geest. Dat is een unity, een geest. So denk daar aan, Christus leef in jou. Jy leef nie meer nie. En dan wil ek nog net die laat, Kolossense 2 vers 9 en 10. Hy sê so, want in hom, in Christus, woon al die volheid van die Godheid lichamelijk. So al die volheid van die Vader, van die Heilige Geest, die volheid van die Godheid woon in Jesus Christus. Dink daar, ek wil jy moet dink. Vanoggend wil ek jy, dit gaan baie oor dink. Julle gaan nou sien, dit gaan alles oor jou denken. Die volheid, want in hom woon, in Christus Jesus woon, al die volheid van God, van die Godheid lichamelijk. En julle het die volheid in hom, wat die hoof is van alle owerheid en mag. Sê saam met my, ek het die volheid van God in my. Weer een keer, die volheid van God is in my, want ek is in Christus. Met ander woorde, nou wil ek begin, met ander woorde, as ons besef dat ons is in eenheid met Christus, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my, ek het die volheid van Christus is in my. Ek gaan betek hier vanoggend miskien bykie Engels ook ingooi, want ek het bykie die baie skrifte in Engels gelees. Ek wil vir julle skrif lees wat sê, wat nou gaan oor die gedagtes, oor ons gedagtes. Ek wil dit graag in, gooi vir ons Efesiërs 3 vers 20 in die NIV, as julle kan. Ek het om net in een ander vers ook hier so. Oké, okay. ek gaan hem dit daar, is daar van now, ja. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Maar wat hy sê, so ek kom ek lees net in die Afrikaans ook, wat is dit, Efesiërs 3, ek moet net so maar gaan ook, dat ek nou nie, want ek het hom nou nie daar in Afrikaans, houd hom nou daar in Afrikaans nie, Efesiërs 3 vers 20 sê, en aan hom wat mag het om te doen, ver bo alles wat ons bid, of dink, hy sê daar so, everything you can, you ask or imagine, hy sê far above what you ask or imagine, hy is in staat om te doen, nie net wat jy imagine nie, nie net wat jy kan dink om hom te vra nie, hy kan doen vir jou verboe, wat jy bind, of kan aan dink. Dink daaraan. Imagine dit, vanoggend in jou gedagtes. Bedink dit, dat hy wil doen vir jou, verboe, wat jy bid, of kan vra, of kan dink, of kan enigszins imagine. Ek het gedink aan die woordkie verbeelding, want imagination beteken om een image te kan sien, en dit te kan, dit te imagine, want die beeld kom voort. Dink aan verbeelding, is eindelijk net so mooi.
Ons het 'n idee van verbeelding aan die fantasies wat ons het as kinders, wat ek nou ook oor gaan praat. Dat ons, dat verbeelding beteken verbeeld. Wat is die stamwoord? Is verbeeld. Verbeelding. Is om iets in jou gedagtes te verbeeld. So dit wat jy kan sien in jou gedagtes. Kom ek maak sommer net gou-gou 'n voorbeeld. Appel. Appel. Wat sien jy? Party sien rooi appels, party sien groen appels, party sien geel appels. Dit is in jou imagination. Dit is, iemand het eens soos die ander, screen of your mind. Daar is so'n screen op jou mind. As ek sê perd, wat sien jy? Swart, bruin, wit, perd. En dit is hoe die Here met ons praat, baie keer sien ons iets in ons gedagtes en ons weet nie dat dit die Here is wat met ons praat nie. Partyke ding is, oeh, nee, dis nou net my verbeelding daai. Dis te goed om waar te wees. So ek wil net weet, hy sê, daai skrif wat sê, ver bo wat ons bid of wat ons dink. Dan wil ek 1 Korintiërs 2 vers 9 eers, kan julle vir ons daar gooi, 1 Korintiërs 2 vers 9. Gaan eerst in Afrikaans lees. Oef, dit is awesome. Hy sê, wat die oog nie gesien, hoor nou, wat jou oog nie gesien, en die oor nie gehoor, en in die hart van een mens nie opgekom het nie, wat God berei het vir die wat om lief het. Ons het baie keer daai skrif van Jeremia, wat sê, die gedagtes aangaande God vir jou, is gedagtes van vrede en van heil, om jou een hoopvolle toekomst te gee. Ek gaan net weer lees. Wat die oog nie gesien, en wat die oor nie gehoor, maar daar is dinge wat jy nog nie gesien het nie. Daar is dinge wat jy nog nie eers gehoor het van nie. Daar is dinge wat jy nog nie eers geimagine het nie. Of in jou verbeelding eers, kom by mekaar, wat God vir jou beplan het nie. Ek gaan nou vir julle sê, hoe gaan dit deurkom? Ek wil vir julle the Passion Translation vir julle lees. Dit gaan nie daar gegooi kan word nie. Die Passion Translation sê, this is why the scripture say, things never discovered or heard of before. Things beyond our ability to imagine. These are the many things God has in store for all his lovers. We love God. Ons het om lief. Maar omdat ons vanoggend van sy liefde, het ons eerste lief gehad. En vanoggend wil ek amper sê, ek vertrou dat dit wat ons gesing het, dat ons 'n kykie sal in kan kry van God se grootheid en sy liefde vir jou en vir my. Dan wil ek Psalm, nou wil ek Psalm 139 vers 17 lees. Ek dink ek het hom ook in een skrif hier so, in een ander vertaling. Ja. Psalm 139 vers 17. Kom, ek lees hom net in die Afrikaans ook. Hy sê, hoe, nou die hele psalm gaan, dat hoe God ons gemaakt het. Ek wil amper sê, nou praat hy vanuit die voor die grondlegging van die wereld af, toe daar nog niks geskep was nie, voor die grondlegging van die wereld. Sê hy, hy sê, hoe kostbaar is dan vir my u gedagtes, o God. So hy praat nou van Godse gedagtes. Hy sê, Here, die gedagtes is kostbaar. Maar dit gaan oor jou. Hy sê, hoe kostbaar is dan vir my die gedagtes? O God, hoe geweldig is hulle volle som nie? Dan sê hy, hulle is soveel soos die sand.
Ek wil een ander skrif gee, hy sê, every single moment you are thinking of me. How precious and wonderful to consider that you cherish me constantly in your every thought. Oh God, your desires towards me are more than the grains of the sand on every shore. Dit nie awesome nie. Godse gedagtes aangaande jou en my is meer as die sand op al die strande van die wereld. Dit is hoeveel, dit is sy gedagtes. Nou, en al die gedagtes wat God aangaande jou het, is goeie gedagtes. Dinge wat jy nog nie geimagine het nie, wat jy nog nie van gehoor het nie, wat jy nog nie gesien het in jou leven nie. Wat jy nog moet sien, wat jy nog moet hoor, wat jy nog moet beleef in die toekomst. Met alles kom uit die unity. En nou wil ek die fondatie van die eenheid en dan die fondatie van that we've got the mind of Christ. Ons het die gedagtes van Christus. As Christus dan in my en in jou is. Weet jy wat, jy gaan nie eendag die gedagtes van Christus kry nie. Jy gaan nie hoe meer jy in die woord is sy gedagtes kry nie. Die woord sê die dag jy weergebore is. Jy is gevul met die Heilige Gees. You've got the mind of Christ. Jy het die gedagtes van Christus. Ek het altyd die idee gehad, hoe meer ek my, ons gaan volgens Romeine 12, hoe meer word vernieuwd door die vernieuwing, wat word veranderd door die vernieuwing van julle gemoed, be transformed in the renewing of your mind, het ek gedink, nou moet ek die woord uit in my gedagtes verander. Nee, ons het die gedagte, jy het klaar, en dit wat nie van Christus is, nie moet uit. Dit is soos, ek denk is Michael Angel, of iemand wat een paard, wat is die wat ons wat so uitkap, een beeldhouwer. Toe vraag iemand van my, hoe sien jy dit? Hy sê nie, ek kyk na, ek sien die paard, en dan kap ek alles weg wat nie paard is nie. En dis letterlik met ons ook so. Ons het die gedagtes van Christus, want Christus is in ons. Die meeste van die gedagtes wat in ons gedagtes is, is gedagtes van God vir ons. Dit is hoe ons in die gees wandel. Hoe meer ek die dinge daarboven bedink, hoe meer ek saam met God dink. Hoe meer ek saam met God kan droom. En kan sien wat sy gedagtes het hy aangaande my. Bill Johnson het gesegd wat hy altyd sê. Hy sê, I do not allow any thought about me that God is not thinking about me. Ek gaan dit weer sê. I'm not allowing any thought about me that God is not thinking about me. Ons het baie keer die gesegde gehad en sê, ek kan nie sê wat ek wil nie, maar ek kan dink wat ek wil. Ons kan nie. By een plek, want ek besef, ek kan nie eens meer dink wat ek wil nie. Want ek wil een statement met een paar, so 3 maanden terug, my leven verander het. Wat ek begin, aan, en ek denk so gewoon daarvan, dat hierdie goed in my gedagtes wat, that thoughts are things. Dink daaraan. Gedagtes is dinge. Thoughts are things. Ons skep met ons gedagtes. As ek een negatieve gedagte het, omtrent ons dorp, of omtrent iemand, en al sê ek dit nie, is ek bezig om te skep in my gedagtes. Dit wat jy oor jouself dink, oor jou toekomst dink, oor ons, wat ons oor ons land dink, dit wat ek dink, is ek bezig om te skep. So wat sien ek? Wat dink ek? En dis een keuse. Is om te sien wat ek wil dink. So die gedagtes van God vir jou en my is menigvuldig. En ek en jy moet ons moet nog alles uitvind. En dis wat baie keer met profetiese gewoorde gebeur. Dat iemand kom en geef jou een gedagte omtrent God vir jou leven. Of vir jou toekomst. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. Dit was my so great vanoggend om te sê, out of darkness into his glorious light. He called my name. Dink net, God het 'n gedagte aangaande jou gehad. En het jou geroep. En toe jou geroep het,
het jy ontstaan. Die dag toe jy gesê, Jesus, ek kies u, het hy gesê, saved, verlos, gered, weergebore. Want dit is wat hy oor jou en my sien, en dit is wat hy oor jou en my spreek. So, toe God, voor die grondlegging van die wereld, het hy gedroom oor jou en oor my. Hy het gedagtes aangaande ons gehad, aangaande jou familie. Nou wil ek sê, as jy dink, hoe het God die aarde geskaap? Want dit is, daar is een beginsel in vir ons. Die kracht om te skep, begin om dit te droom, om dit te bedink, om dit te imagine. Sien, God het my en jou geskep, om te skep. Ek en jy is elke dag bezig, deur ons gedagtes en ons woorde, om ons toekomst te skep. Deur die keuses wat jy maak, deur die dinge wat ons sê, is ek en jy bezig om te skep. Wat skep ek oor my kinders? Wat spreek ek oor hulle? En ek gaan nou daarom teen sê, so, nou sal iemand daar sê, maar, nee, maar ek is nie kunstig nie, ek is nie creative nie. As die creator van alle creators, as die skepper van alle van hemel en aarde in jou en in my woon, met sy gedagtes, onthou nou, sy gedagtes is in my en jou. Our thoughts is sy thoughts. Ons gedagtes is sy gedagtes. Sy gedagtes is in jou. You've got the mind of Christ. Ek het die gedagtes van Christus. Jy het dit. Dis die volgende fundasie. Die eerste plek, ons eenheid. Die tweede plek, ons moet weet dat hy in ons het, dat ons die volheid in hom het en dat sy gedagtes ons my gedagtes is. So baie keer wanneer daar dalk 'n gedagte uit die boks uitklim, dink jy nie, dit kan nie die Here wees nie. Ek wil sê, jy sit dalk mense vanoggend hier. Jy het dalk 'n droom gehad van kleins af, om iets te doen. Jy sit dalk, en dit is nie net vir die bediening nie, jy sit dalk miskien 'n wetenskaplike of 'n ingenieur, jy wat goed is met jou hande. Dalk is daar 'n patentreg nog in jou gedagtes, wat jy moet ontdek, wat jy moet sien, wat jy moet vrystel. Die musiekgroep, awesome, hulle begin hulle eie liedjies te skep, wat die Heilige Gees vir hulle gee. Wat is daar nog in jou, wat jy as kind 'n droom gehad het, en nog nooit, en altyd is daai ding daar, of 'n gedagte wat jy, nee, maar dit kan nie wees nie. Dit is dalk iets skepens, wat God in jou gedagtes gelê het, en ek gaan jou nou wys en help, hoe ons skep, hoe om dit tot fisies tot stand te bring, in ons lewens. Hoe ons eie toekomst kan skep. Hoe ons kan skep vir ons generaties wat nog voorlê. Vir ons kinders en ons kleinkinders. Ok. Goed. Amen. ek gaan nou met julle deel. Ek wil met julle deel wat ek so 2 weke terug ervaar het. Maar voordat ek doen, wil ek net graag ietsiekie lees hierso. Wat ek gelees het in hierdie week by ons vrouwengroep het ons so ding gedoen. En toe ek het lees, besef, maar dit is precies dit wat in my hart is. Hy sê, our minds are laboratories of discovery. Studios of creativity and cafes of conversation connected with God's kingdom purposes. Ek gaan het weer sê, our minds are laboratories. Jou, ons gedagtes, en ek dink, ons het verleer om te droom. Ons droom nie meer nie, want baie keer as ons kindertjies klein, en het al die wille fantasy droom, dan sê hulle nie, maar dit is nonsens, moet nie dit doen nie. Dan maak ons actually hulle julle verbeeldingswereld dood. En ons moet weer leer om te droom, ons moet weer leer om Godse gedagtes te kan sien wat hy vir my en vir jou het, en vir ons toekomst het. Deesdae praat hulle baie van legacy. Wat se legacy wil jy nalaat? Wat se legacy wil ons as gemeente nalaat? Wat se legacy wil jy vir jou kinders en jou kleinkinders nog eendag laat? Wat wil jy nog doen? Daar is soveel skepingskrag vanoggend in hierdie gebou. Dit is amper as elkeen van ons in ons gedagtes 'n wêreld het. En wat met my gebeur het, ek dink is so 5, 6 weke terug, ek kan nie onthou nie.
Ons was bezig die ochtend, het ons bij elkaar gebid, saam gebid hierso, en David net die ochtend gesê, kom ons, kom net voor die Here. En ons wacht net op die Here. In die volgende oomblik ervaar ek, ek staan en ek sien die Vader, ek ervaar dus die Vader wat langs mij staan. En hij sê vir my, I want to teach you to create. Die volgende oomblik, dit was soos oogwink, was ek soos my op een planeet. Dit is my gevoel ek op die maan, want daar wat dat brengt van, het van die maan, dit is amper so, daar is niks, vaal, sand, niks. Hier en daar was daar soos een klip wat ek letterlijk niks. En die volgende oomblik ervaar ontstaan, hij sê vir my, wat sien jy? En ik denk maar, wat wil ik zien? Ik sê, ek sien platen, gekleurde, verschillende kleuren, blomme. Toe ek dit sê, toe sien die awesome platen, wit, geel, pers, rooi, blauw, die mooiste kleuren. Dus dat daar. En hij kijkt en hij zegt mij, wat zie jij nog? Ik zeg, ik zie, ik baal liever die bergen, ik zie bergen, watervallen, stromen, bossen, forests, stromen, die groen weivelden. En zo hou hy aan, hij zegt mij, wat zie jij nog? Man, ik is liever beest en ik zie mij. Ik zie beesten daar, verschillende beesten. En ik is liever wild en ik zie maar daar is wild en ik zie de leeuws en ik zie luipers. En ek, soos wat ik het zie en ik dit spreek, zo gebeurt dit. En dit is mij. Ik kan niet veel alles wat ik nou daar gezien en beleef het nie, want wat ik nogal ervaar het, dat dinge is wat voor mij en voor jou voorbereid is voor die eeuwigheid ook een dag. Wat nie noodwendig nou, so as jy beloftes van die Here nou al kry, jy kan dit in besit neem, maar baie van dit gaan dalk misschien nog in die ewigheid aangaan met dit, want dit is wat ek daar gesien het en ervaar het. Maar so het ek letterlik geskep wat ek wil sien, wat ek van hou, en wat ek, en ook wanneer ek het sien, en ek dit spreek, dan gebeur dit net. En dit is hoe ons skep. Wanneer jij een gedachte hebt en jij spreekt dit, dan komt het tot stand. Zo gevaarlijk is dit. Want het gaat naar die positieve en naar die negatieve toe. En na tijd nou staan ik in. Het is mij awesome om hier die mooie prentjie te zien. En dan ga ik weer iets zeggen wat hij mij zei en ik het gedacht, wauw, dit klinkt verschrikkelijk weird. Hij sê vir my, dit is jou planeet. Nou, ek het stil geblei, dis hoekom ek dit nie wou deel nie, want dit is my baie weer met my planeet. Ek glo, dis hoekom die Here die sterre noem, daai klomp sterrestelsels daar, elkeen van julle gaan jou eie planeet hê, en jy gaan homself create. Dit wat jy wil hê, gaan jy sien, en jy gaan dit spreek, en dit gaan jou plek wees. So die Here wil ons leer om te create, om te skep. Ons is geskep om te skep. So ek en jy, ek wil sê, every thought we think is creating our future. Elke gedachte wat jy denk, is jy bezig om jou toekomst te skep. Nou wil ek vir jou, wat sien jy? Wat se profetiese woorde is daar oor jou uitgesprek? Wat se beloftes in die woord is daar wat jy toeëien, en wat die Here af jou gegee het, waarop jy kan staan vir jou kinders, vir jou nageslag, vir dit. Ja, skies. Toch ek uitgeweg gegaan. Maar wat ons is, die God wat in ons is, die God van Abraham, wat voor Abraham gesê het, kyk naar die sterre. Oral in die Bijbel sien ons, Josef het drome gehad, wat hij kon zien wat God voor hem gesê het. Ek denk, Paul Jongi Chow het gesê, the voice, the language of the Holy Spirit is dreams and visions.
So die Heere gaan met jou, jy gaan dinge sien, en jy, so wat jy dit sien en jy dit spreek, kom dit tot stand. Die Heere het vir Maria gesê, die Messias gaan door jou gebore word, en sy het net gesê, wat het sy gesien? Sy het die Messias gesien. Wat is in jou gedagtes? My antwoord, wat ek gevoel het, is dat ons is so, verskoon die Engels, ons is so gelimit in ons gedagte wereld. En actually, is ons hele gedagte wereld, ek denk ek het hier iets wat ek nog kan, wat ek wil lees, kyk, wat ek hier so wil lees, wat gesê het, is dat, we are called to think like the Father, and fill our thought life with imaginations of his goodness. Oor sy goedheid. Wat ek nie nou genoem het, wat ek nou wou genoem het, is dat as jy nou gaan kyk aan al die groot herlevings wat gebeur het, waar met die daai tyd met die Methodiste, waar die Quakers, weet jy hoekom is hulle die Quakers genoem, toe hulle daai revival van die Methodiste, het hulle al die Quakers genoem. Omdat hulle so gemaakt het, van die heilige, en dit is omdat Quakers genoem is, dat uit die Quakers uit, het die stoomlokomotief gekom, kreatieve gedagtes, dit is eers gesien, alles wat ek en jy sien, hierdie muziekklanke, het iemand een gedagte oor gehad, alles wat ek en jy sien en beleef hier op die aarde, was eers een gedagte, was eers in die onsienlike, en dit het nou, en dit het gemanifesteerd door wat iemand dit gesien het, dit bedink het, dit begin praat het, en dit begin doen het. Ek glo daar is een oplossing vir elke probleem. As jy een probleem het, gaan dink saam met God. Gaan droom saam met God, vraag die Here, wat, sien die antwoord, as jy probleem het, sien die antwoord, as jy situasie het, wat jy een deurbraak nodig het, begin te sien, wat is die deurbraak, wat jy wil sien, sien dit en spreek dit, praat dit, ek glo dat is 8 areas, wat die Here wil, ons as Christene wil laat beïnvloed, dat is 8 areas, wat daar seker meer ook, maar ek gaan 8 areas noem, wat ek glo wat ons as kinders van die Here in die eerste plek in die godsdienst area, dis ook om ons die Here vertrou vir herleving, die het gesê, gaan vir ons herleving gee, hy gaan sy heerlijkheid openbaar, en daardoor glo ek gaan die hele omgeving en verder beïnvloed word. Die ander is families, God wil die families verander, wil hy ook met families beïnvloed, besighede, daar is een gedachte omtrent een bezigheid, of iets, bezigheid, wat God vir jou gee, kreatieve gedagtes, wat daar van die Here is, wat jy moet implementeer, wat jy moet sien, so die Here wil, dat ons met die bezigheidswereld, betree en intree en beïnvloed, dan die ander een is, die opvoedkunde, die skole, as jy dalk onderwijzer is, wie sien die Here wil jou een hoof maak van die skool nie? Wie wil nie, he, dat as jy bezigheidsman het, he, die Here wil jy met een hospitaal of een skool bou nie? In die regering, wil die Here wil jy ook met die regering beïnvloed. Die kunste en die vermaaklikheidswereld, dis hoekom ons die worship en die muziek en ek weet, daar is baie Christene wat nou in Hollywood is, wat die Hollywood teiken, om geestelike films te maak, want hulle het die gedagtes van, kreatieve gedagtes van God, gesien en gehoor, om dit te beïnvloed. Dan die media, en dan glo ek die gezondheidsarea ook, dat daar nog uitvindsels van kanker, daar is uitvindsels, die medische wereld moet het nog net ontdek. So dis eindelijk maar basis om te sê, dat Godse kreativiteit is in ons, en dis in die Christene. Ek noem het die ding wat ek nou van Kepler, Johannes Kepler, ek gaan soms so lees, he was a Christian,
best known for discovering the three mathematical laws of planetary motion and the elliptical patterns in which the planets travel around the sun. When asked about his scientific advancements, he said, "I think God's thoughts after him." Bedink God. So dit wat in jou gedagtes, maar ek sê, kom ons stretch ons gedagtes. Gaan sit en gaan droom saam met God. Dinge wat jy nog wil doen. Ja, en dis omtrent wat ek wil graag eindig deur te sê. Skep jou eie toekoms. Skep dit wat jy graag wil sien. Vat die beloftes. Vat die profetiese woorde. Moet nie dat hulle stof vergader nie. Spreek dit elke dag. Verklaar dit. Want as jy dit sien, is dit bezig om tot stand te kom. Amen. Ek kom ons bid net saam. Vader, ek bid vir oggend net. Dat u deur u Heilige Gees, dat elkeen van ons sal gaan sit. En daai menigvuldige gedagtes wat u omtrent elkeen van ons het, dat ons sal dit ontdek. Wat u vir ons het, wat u vir ons in ons toekomst het, dat u ons gedagte sal verlig, om te verstaan, en om in te kom, en om in te beweeg, in u plan, en u doel vir ons levens, dat ons nie tevrede sal wees, met waar ons is nie, maar dat ons, dat u sal kom, en u kreatieve skepingskracht in ons gedagte sal vrystel. Sodat wat ons baie keer bid, as it is in heaven, so on earth. Here, dit is hoe ons die hemel op aarde gaan kry, want dit is u gedagtes wat ons moet implementeer hier op die aarde. So dankie vir u woord vanoggend. In Jesus naam.